Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na wyse woorde vir hierdie jaar wat voorlê, wat ek en jy kan toepas in ons lewe en op kan staat maak dat God vir ons hoop sal gee vir dit wat voorlê. Kom ons kyk vandag in 2 Korintiërs 12 vanaf vers 9 af. Hy sê, hy het echter vir my gesê, my genade is genoeg vir jou, want my krag kom juis in swakheid tot volle verwesenliking. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede spog, sodat die krag van Christus voortdurend deur my kan werk. Ek is dus tevrede met my swakhede, beledigings, ontberings, vervolgings en benoudhede ter wille van Christus, want wanneer ek swak is, juist dan is ek sterk. Hierdie is dan bemoedigende woorde, maar moeilike woorde, van sy genade is vir jou en my genoeg. En wanneer ons swak is, is ons dan verskriklik afhanklik van die Here. Kom ons wees eerlik, ek en jy vermy swakheid, ek en jy wil nie hierdie jaar iewers swakheid beleef nie, ons wil nie hierdie jaar eers eintlik sy genade hê nie, ons wil net hê alles moet goed gaan, vlot verloop, en alles moet so reg wees, dat ek nie nodig het om sy genade te kry nie, dat ek nie nodig het om sy krag te kry nie, dat ek nie nodig het om afhanklik te wees nie. Ek en jy ken die werklikheid, die lewe werk nie so nie, nee. Maak nie saak wat jy doen of nie doen nie, iewers gaan iets tref, iewers gaan iets gebeur, iewers gaan jou en my foute voor die hand liggend duidelik word voor ons, en dan kort ons sy genade. Goeie nuus, nêrens in hierdie jaar gaan sy genade opraak hê. Nêrens is sy genade amper op versadigingslevel, soos hy petrol gauge in jou kar, empty, die liggie flits nie. Die goeie nuus is, God se genade liggie flits nooit nie. Sy genade is genoeg, hy het genoeg, hy kan jou help in enigiets, in enige swakheid. En dan, kom ons verbly ons, dat ons hom nodig het. In alle swakhede, kom ons verbly ons, dat hy sal help. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, iewers in hierdie jaar gaan dinge gebeur, en my tref en omstandighede, vervolging of enigiets, en dan het ek die genade nodig, dan het ek die krag nodig, en dan kan hy my sterk maak. En Here, so hard is wat ek probeer om het te vermy, dit gaan gebeur. En nou wil ons kom en sê, help my om dan na u toe te draai, genade te ontvang. Dankie dat die genade nie opraak nie, dankie dat die genade altyd genoeg is in my lewe. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.